Dan sê daar Nadine Blom met ry vir jou hier by 93.6 FM 10:05. Dis die boekprogram Bladsy vir Bladsy en vandag praat ons oor die vrystelling van Nadine en Adrian Blom en dit blits perlemoendiewe. Onthou dat jy kan wegloop met 'n kopie. Al wat jy hoef te doen is om blits en jou naam te SMS na 42936. Baie bly om met haar te gesels vandag. Nadine, welkom by 93.6. Dankie Johan, voorreg. Wie as 'n mens talentvol is, nê, dan is jy om talentvol, want wraggies, dit is nou die laaste gedagte wat ek in my kop gehad. Ek weet jy skryf en al die van dinge, maar dat jy ma en seun nou kan bymekaar kom en 'n boek uitbring, goeie genigtig. Oh, weet jy wat, né? Ek is net geseënd. Dis al wat ek kan sê. Ek het net 'n ongelooflike blessing gekry die dag toe daai mannetjie gebore is. En die Here verras my elke dag. Ek sê vanoggend in die kar vir hom, weet jy wat, vandat jy klein is, hy het weer daar 'n pak kaarte in die hand vanmôre op pad skool toe. Ek sê vir hom, vandat jy ek kan onthou het jy 'n ding in jou hand. As dit nie 'n tol is nie, dan is dit 'n top, of dis 'n fidget spinner, of dis 'n pak kaarte, of dis 'n albaster, of dis 'n dooie padda, of dis so ja, hy hou my lewe verskriklik interessant, ek moet sê. Maar dit is 'n voorreg en dit is 'n wonderlike belewenis om saam met jou eie kind 'n boek te kan skryf. Ek het nooit in my lewe gedink ek sal so bederf word nie. Ek wil gesels het oor waarmee jy jouself besig hou, maar ek dink daar is so 'n wonderlike gesprek wat hang omtrent hierdie hele ding van ma en seun. Hy's 14 jaar oud nou, nee Nadine? Ja, hy is eintlik 15 geword. Ja. Ja, en ons het die boek saam begin skryf toe ons 13 was. En ek het initieel eintlik eers alleen geskryf aan die boek en toe het ek die boek parkeer. Jy weet, baie keer aan die bord, daar is so 'n liedjie ook, wanneer ek liedjies skryf. Party liedjies kom op een dag in sommer in 20 minute. En 'n ander liedjie skryf ek 'n deel en dan werk ek hom en dan, jy weet, oor so 6 maande dan kom die res van die liedjie. Met hierdie boek was dit so, ek het 'n stuk van die boek alleen geskryf en ek het die boek parkeer, want ek wil amper sê vir 'n jaar. En dit het maar gekom na aanleiding van my navorsing en my meestersgraad navorsing in internasionale reg en internasionale georganiseerde misdaad wat ek gedoen het oor menseregte, mensehandel. En ek het nou op al die goed afgekom, jy weet, omgewingsmisdaad en so meer. En toe het ek een oggend wakker geword en toe besef ek net, maar ek het vir Adrian nodig om hierdie boek saam met my te skryf, want as ek wil hê die kinders, my fans, jy weet, supercool se fans, moet hierdie boeke lees en van hierdie boeke hou, dan moet ek Adrian, hulle se ouderdomsgroep, ek wil amper sê die taal wat hulle gebruik en die lingo, soos ons dit nou sal sê in Engels of in slang. En het ek vir hom gevra, Adrian, sal jy saam met my boek skryf? En hy het my so gekyk en ek kon sien hy was uit nou eintlik gedink, dis nou eintlik 'n baie cool idee, maar hy wil net te eager lyk. En toe sê hy vir my, okay, maar ek sal. En toe begin, maar hy het eers gesê, maar ek is nie seker hoe doen die mense dit nie. En ek het hom baie gelei en vir hom baie, jy weet, ja, leiding gegee, en maar hy was verskriklik ontvanklik en van kleins af in elk geval, hy was nog 'n baba, en ek het hom begin lees as 'n babatjie, en ek het die laaste boek wat ek vir hom voorgelees het, was nog toe hy 13 of 14 jaar oud was Koning van Katoring, wat deur Daniel Hugo vertaal is. En so was ek baie lief nog altyd vir lees en skryf, en sy opstelpunte is baie goed en so. Maar langs die kort, ons het die boek klaar geskryf en na mate ons gevorder het, het ek begin agterkom, Adrian het regtig waar 'n groot talent vir stories. En ons het toe klaargemaak met die boek en ons het dit ingeskryf vir 'n kompetisie. Nou, hierdie is eintlik die mooi deel van die storie. En jy weet, as 'n mens gewoond is aan jy doen 'n ding en dit werk net. Ek is geseënd in daai opsig dat ek skryf goed, die mense hou van my liedjies, hulle hou van wat ek uitdink, jy weet, van my penvrugte, sal ek nou maar sê, oor die jare heen. Maar ou, ek met 'n boek is dit nou 'n nuwe ding, jy weet, jy is onseker, waar is jy nou, gaan die mense hiervan hou? In elk geval, ons het toe glad nie iets in die kompetisie reg gekry nie, ons het nie eens 'n plek gekry nie. En ek het toe die een oggend wakker geword en het gevoel in my gees, ek moet hierdie boek stuur vir Michelle Cooper. Nou, ek het een keer vir Michelle Cooper ontmoet, sy is die hoof van jeugliteratuur van MB Uitgewers. En een aand het braai ons by vriende en sy is nou ook daar. En ek het al vertel, ek is besig met 'n boek, maar sy het toe nooit weer verder kontak gehad nie, maar ek praat van 3 jaar van tevore, jy weet, op toe. En toe stuur ek vir haar die manuskrip. En ek sê vir Michelle, hierdie is wat ek en my seun saam geskryf het. Ek wil net jou raad vra, jou opinie vra. Wat dink jy, het ons talent? Moet ons aangaan? En dit sê vir my 'n e-pos teruggestuur en gesê nee, ons sal baie graag wil kyk na die boek. Ons hou baie van die boek. Kom ons gesels. En toe het ons saam 'n pad gestap. Sy het ons gehelp om die boek te verfyn, om dit 'n bietjie te verkort, want ek skryf, ek het baie gedetailleerd geskryf initieel, omdat ek maar produksie skryf vir die verhoog. En op die verhoog kan daar nie gaps wees nie. Op die verhoog moet alles gemotiveer word wat gebeur. So in die boek het ek amper wat ek sê 'n rolprent geskryf. Ag, 'n draaiboek geskryf vir 'n rolprent. Wat nou goed is, want as daar nou 'n fliek van dit kom, dan is jy weet die draaiboek. Ja, dan is dit daar. Hy is nou klaar daar. So dit het ons gehelp om te verwy. En ja, dit was so 'n jaar se proses en dit het ons die boek gepubliseer, wat ons nou net so pas is die boek gepubliseer. En dit doen baie goed. Ah, wonderlik. Ek gesels met Nadine Blom. Sy en seun Adriaan saam 'n boek uitgebring, 'n Blits Perlemoen Diewe. Natuurlik kan jy met 'n kopie wegloop. Al wat jy hoef te doen is om Blits in jou naam te SMS na 42936. Wat voor ek kom by die hele verhaal en die uitdink daarvan en ook die jongeling se gedagteproses en woordgebruik wat ons oor gaan praat, wil ek gou-gou met jou praat oor hierdie hele ding van ma en seun en hoe jy in die jeug kan bly saam met hom, deurdat jy amper die jeug van 2017 deur hom kan leef. Maak dit sin? Heeltemal. Dit is ontsettend belangrik. En ek dink vir my was dit spesifiek as 'n ma 'n stoute berekende manier om in my kind se lewe in te klim. Verstaan jy? Want hulle is seun as hy mos in die kar klim na skool. So was jy dag, okay. As jy moet vir 'n dogter vra wat sy dag, blablabla, mamma, jy weet nie wat het gebeur nie, blablabla. Maar 'n seun is amper, jy weet, hulle laat my altyd dink aan jagters. Hulle gaan uit in die veld en dan kom hulle terug en dan gaan hulle uitelik weer terug, maar hulle bring nie info saam nie. Daar's nie. En deur hierdie proses het Adriaan vir my begin wys hoe lyk sy wêreld, hoe lyk sy kop binne. En daar is natuurlik nou nog maar stukkies wat ek self moet invul, jy weet, maar byvoorbeeld hy, die tweede blits waarmee ons nou besig is, of die volgende blits, skryf hy amper 90% van die storielyn. Hy konseptualiseer die karakters. Ja, ons van die saak, jy weet, ons gaan nou praat oor die storie, maar jy weet, ek kan agterkom hoe hy gegroei, ook in sy skryfstyl. En natuurlik, soos jy nou sê, die taal wat hulle praat, hoe hulle, jy weet, die woorde wat hulle gebruik. Daar's een plek waar Hannes, die hoofkarakter in die boek, waar hy nou praat van, man, as ek nou hierdie doen, is ek chops. As ek in diep moeilikheid is, nou eintlik die woorde, jy weet, maar chops. Dit is die woorde wat hulle gebruik. En vir my om nou, jy weet, ek is nou nie meer spring chicken nie, ek raak nou ouer, ek wil super cool word tot 10 jaar oud volgende jaar. So 'n ou besef nou, jy moet voeling hou met jou mark. En hier is 'n baie lekker manier vir my, en ook as ons skryf, jy weet, baie keer dan raak ons argumenteer verskriklik oor goed. Ook baie keer vir my as ek terug is in die hof van toe ek 'n prokureur was, jy weet. En hy argumenteer met my oor 'n storielyn en dan sê ek sê, Adriaan, maar ek wil dit so skryf. En sê my ma, waartoe gaan jy met hierdie storie? Waartoe gaan jy met hierdie plot? Kyk, kom ons dink gou, as jy dit so skryf, gaan ons daar eindig. Maar ek stel voor as ons dit so skryf, want dan maak dit nog ander avenues oop vir 'n meer interessante twist. Verstaan jy? So dit leer hom ook dink, dit leer hom kreatief redeneer. So ek dink net, mens hoef nie noodwendig net 'n boek te skryf om 'n boek uit te gee saam met jou kind nie. Ek dink elke liewe ouer kan net 'n storie saam met jou kind skryf. En jou kind op daai manier half aanmoedig om kreatief te dink en nie bang te wees om 'n pen te vat of die rekenaar te vat en te skryf. En jy sien sommer jou kind se taalvaardigheid daardeur, jy kan sien hoe jou kind se leesvaardigheid daardeur. Jy weet, Adriaan lees van die stukke vir my voor. Nou ook, wanneer ons praatjies doen, kan ek sien, jy weet, sy lees het soveel verbeter, selfs in die proses, alhoewel hy 'n goeie lesertjie was. Jy weet, ons kinders is konstant op Xboxes en op hulle telefone en jy weet, hulle speel regtig nie meer nie. Nie soos wat dit nodig is nie. En al hulle skills raak agter in die proses. En so ook die skill, jy weet, daai vaardigheid van goed skryf, 'n brief. Jy weet, die kommunikatiewe vaardighede van ons kinders gaan verlore as gevolg van hierdie SMS-ery. Ons almal wat op WhatsApp kommunikeer en so 'n kind kan amper nie meer weet wat 'n brief is nie. Want soos toe jou ouma en jou oupa vir jou brief geskryf het en hom gepos het en jy het hom geskryf, teruggeskryf, liewe oupa, hier by ons is dit koud. Verstaan jy wat ek vir jou sê? So nou hierdie proses van wat Adriaan nou leer is, o, maar dit is so mens kyk, en dit is so amazing om te sien in die kar as ons ry, hy doen nou byvoorbeeld so, hy vat hierdie apps, jy weet, en dan sal hy dit nou, ekskuus nou vir die Engels, maar ek weet nou regtig nie wat Afrikaans is, hy sal dit nou crit, of hy sal dit nou review, want dan skryf jy nou of hierdie app 'n goeie app is, en dan gee jy nou voorstelle vir die mense wat die apps nou programmeer om te sê ons dink jy moet die app 'n bietjie so verander. Dan vra hy vir hom, "Ma, skryf jy hierdie woord los of vas? Ma, hoe spel jy hierdie woord?" Ek kom agter my kind het begin om 'n liefde te ontwikkel om sy taal reg te skryf, om 'n taal reg te skryf en 'n taal reg te lees en 'n taal reg te weergee. En ek dink kommunikasie is so belangrik vir elke liewe persoon. Ek bedoel, ons hele wêreld gaan oor om te kan kommunikeer. Ek gesels met Nadine Blom, sy en seun Adrian het ek meen as ek hierdie woorde sê, dan moet dit seker in jou ore absolute haleluja lied wees wat jy hoor. Blits Perlemoen Diewe van Nadine en Adrian Blom, en natuurlik kan jy met 'n kopie wegloop. Al wat jy hoef te doen is om net Blits en jou naam te SMS na 42936. En nou jy gesê jy is met Blits 2 besig. Nou er gaan daar 'n ander prentjies in my kop oop, maar voor ons nou daarby kom ons praat eers gou oor hierdie hele ding van jy as ma wat in die lewe is en jy weet waaroor dit gaan, jy kyk na die aarde, jy het 'n jongeling wat hoe is daai gesegde op die koringveld is en wat nog moet groot word en sy lewe moet lei, en ons is besig om alles te verwoes, en natuurlik is dat ook hierdie perlemoendiewe is amper 'n uitroep van julle twee ook in daai hele gedagteproses, né? Nee? Absoluut, ja. Adrian het nou reg so mooi gestel, ons het Saterdag so ek het vir 30 onderwysers van die Oeverberg toe gespreek, spesifiek oor hierdie jy weet, die skryf van kinders en die aanmoedig van skryf. En dit ons oor hierdie ding gepraat en toe vra die een van die onderwysers vir Adrian, maar hoekom het julle besluit op perlemoen? Jy weet, as daar is soveel verskillende forme van internasionale georganiseerde misdaad of toe sê hy, want dit is 'n weggesteekte vorm van misdaad amper. Jy weet, as jy vir ou in Gauteng sê, oh, daar is perlemoensmokkelary, jy weet, of vir 'n kind, gaan hy sê, wat is perlemoen? Maar dit is een van die grootste delikatessens in die wêreld wat gesmokkel word oor landsgrense heen. En soos Adrian sê, ons is die skatbewaarders van die toekoms, die kinders met ander woorde. Ja. Hy sê, en as ons nie die skatte van die see en die skatte van die natuur gaan bewaar nie, dan gaan daar niks meer oorbly. En hy sê altyd, dit klink soos 'n klise, hy hou so baie daarvan om dit te sê, maar dis waar. Hy sê dat ons nie bewus begin raak van om ons oë oop te hou en om te help, proaktief te help om hierdie tipe van goed oop te krap. En hy sê, dan gaan dit altyd maar net aangaan en aangaan en ons gaan net niks meer oor hê naderhand nie. Nou, ten minste vorm ons deel van 'n proses van bewusmaking, jy weet, en om te sê, maar hierdie is wat besig is om met ons see te gebeur. Ons see is besig om leeg gesteel te word. En wat gaan ons daaraan doen as mense? Ek en sy pa het een middag gesit, ek praat van so 4 jaar terug by die see, en dis waar die gedagte ontstaan het vir die boek. Het ons gesit en kyk vir die see, so vir die sonsondergang, en het 'n man in die see ingestap, 'n oosterling. En ek het nou nie iets snaaks daarvan gedink, jy weet, baie mense kom kuier maar aan Melkbosstrand en kom kyk na ons mooi see en ons kus en so aan. Maar hierdie man het, dit was skemer en sterk skemer, en het omgedraai en het grond gekyk. En ons het in ons waag, maar jy weet, my toerbussie gesit wat hy het verdonkerde vensters, so jy kan nie sien daar's iemand binne in nie. So ek neem aan, hy het nie gedink iemand sien hom nie, en het afgebuk en hy het begin om iets van die rotse af te sny met 'n mes, soos 'n staal tipe. En die volgende oomblik kom daar nog 'n ou aangestap en hy kyk ook net so rustig om en so besef ek hierdie ouens is besig om iets te steel, hy is besig om onwettig, jy weet, het sy mossels of wat dit ook al is, en toe het ek die SAP gebel op daai oomblik. En hulle het dadelik gekom en die ouens het geen permit gehad nie, en hulle het nou uit die aard van die saak nou nie perlemoen gevat nie, maar toe het ek begin krap en agtergekom hier is 'n verskriklike groot, soos die Engelse woord so mooi stel, clandestine perlemoensyndikaat wat hier in ons dorp besig is. En ons het 'n baie groot taakspan wat daaraan werk, en in die nagte as ons lê en slaap, dan is hulle in die see en hulle het duikers en hulle, dis 'n moeilike storie. Daar's drones en daar is, so die punt wat ek eintlik wil maak is net omdat ons dit nie sien nie, beteken dit nie dit bestaan nie. Beteken dit nie dit gaan nie aan nie om ons nie. Ek gesels met Nadine Blom, haar en seun Adrian Blom se boek Blits Perlemoendiewe. Onthou, jy kan met 'n kopie wegloop, Blits en jou naam na 42936. Nadine, die hele ding is, as ons gaan aanhou uit die see uithaal wat die see moet gesond en skoon hou, dan gaan ons sit met 'n verrotte wêreld van watermassas in die toekoms vorentoe. So hierdie is uiters belangrik vir almal van ons en ook vir die jongelinge om natuurlik hierdie boek te lees. Die hele storie, en ek hou van die Hoofkarakter Hannes Joubert, Melkbos Strand, en hy kom toe agter op hierdie kombi wat daar een kant staan en daar begin die hele storie. Vertel vir ons so iets sonder om te veel weg te gee van Blits die Perlemoendiewe. Ja, so Hannes is hy is tipiese 13-jarige seun wat as ek nou kan teruggaan na Trompie se dae toe. Ja. Of die swart kat, jy weet, dit is daai tipiese karakter wat hy is innoverend, hy's spitsvondig, hy's 'n speurder, sy oë en sy ore is oop. Maar natuurlik, enige speurder het altyd 'n assistent nodig, né? En dis nou Zander. So Zander is sy vriend en hulle twee is konstant op hulle longboards hier deur die strate van Melkbosstrand. Ja. En ons noem Melkbosstrand die braai capital van Suid-Afrika, want as jy op 'n Sondagmiddag teen Melkbosstrand sal ry, dan ry jy van die een laan na die volgende laan, choppies, hoender, vis. Enigiets wat gebraai kan word, ja. Dis die braai capital. En Hannes kom en Zander een middag, ek kom dan nou af, weet, van die surf af, en dit gaan 'n bietjie die golwe ry, en dan kom hierdie wa by hulle verbygejaag. En Hannes weet van genoeg van wat hy nou al gelees het en wat hy nou op TV gesien het, van as 'n voertuig geen nommerplate het nie, dan is dit sommer al klaar rooi ligte. En eventueel dan besluit hy en Zander, hulle gaan 'n bietjie eers jy weet, die aand sy suster irriteer, want geen dag is volmaak voor 'n mens nie jou sussie bietjie 'n poets gebak het vir haar nie. En dan kom hulle eventueel af, hulle wil by Goofy's gaan kuier en dan kom hulle af op hierdie wa. En dan is Hannes weet hier is iets aan die gang. En dan wag hulle, gaan kruip hulle weg om te kyk, maar is nou sterk skemer. En dan die volgende oomblik sê Hannes vir Zander, hierdie ouens is verseker nie hier om vis te vang nie. Aha. En dan hoor jy net, of dan die volgende oomblik, dan hoor jy net Hannes sê, wat de? En dan is daar sy hande op sy skouers, iemand trek 'n sak oor sy kop en ja, lights out. Daar begin die hele verhaal. Blits Perlemoendiewe van Nadine en Adriaan Blom, dit die boek waaroor ons gesels vandag. Blits en jou naam kan jy SMS na 42936. Kom ons praat net gou, ek wil gou vinnig met tong in die kies praat oor die naam Minkie vir wat nou aan Hannes gekoppel word. Het hy daarop besluit? Weet jy wat, hy en ek het daaroor gedebatteer en dit geskoei op Minkie van der Westhuizen. Absoluut. Want sy is vir my so sexy. En ek is so lief vir haar, sy is 'n vriendin, maar sy weet nie eers sy is in die boek nie. Ek dink nie eers sy weet dit nie, maar ja, dit was so gesamentlike, maar jy het fyn gesien daar, hoor. Ja, maar ek weet, mense sing oor haar. Ja, sy is nou al in boeke, sy is in jeugliteratuur. Ek meen, die vrou is net oral. Wat ek moet bieg, ek het haar een keer by 'n skoolfunksie gesien waar agter jare gelede, sy het, ek dink sy was nog baie jonk en seker net begin met haar modelloopbaan. En hierdie vrou het ingestap gekom. Ek meen, jy kan mos so dink 18 jaar oud. En ek meen, she just blew my mind. Ek het net gedink, dit is seker die mooiste vrou wat haar, ek, ja, en my Sorry, en ek kan net vir jou sê, ek ken haar ouers baie goed en jy moet haar ma sien. Dis die mooiste vrou denkbaar. So, die man wat met Minkie getrou het, het in sy toekoms belê. Het is heerlik om met jou te gesels, Nadine Blom, saam met my hier by 93.6 FM. Ek wens vir jou en vir Adriaan menige blitse toe. En die wonderlikheid van hierdie ding is dat ek is mal dat jy dat jy draaiboeke kan, die visualiteit, dat dit in jou kop kan inkom, want dit beteken dat hier is 'n kans dat hierdie dinge verder gevat kan word, en dit is mos maar hoe jy dink, Nadine. Ek meen, jy weet mos, dis nou in die begin en dan kyk ons hier, want ons is op pad nou soontoe. Jy weet mos, ek is 'n planner of note. Absoluut. Nadine, dit is wonderlik. Ek dink hierdie is die begin. Jy en Adriaan het iets geskep en begin wat ek dink in die toekoms nie net nasionaal nie, maar internasionaal 'n wonderlike geleentheid het vir 'n ma en seun of dan pa en dogter of pa en seun, wat die geval ook al mag wees, om net verder vorentoe te gaan en regtig besonderse dinge te doen. Heerlik om met jou te praat. Jy's wonderlik en baie dankie dat ek vandag vir jou die voorreg gehad het. Jou so baie. Dankie vir al die luisteraars ondersteuning oor alle jare, Jannie. En ja, mag die volgende jaar net nog groter gaan as hierdie een. Baie dankie. Ek weet dit gaan en ek en jy praat binnekort weer. Baie dankie. Sien uit. Okay man. Okay, totsiens. Bye bye. Dit is 10:25, dis 93.6 FM. Nadine Blom, sy en seun Adrian Blom, Blits Perlemoen Diewe. Jy moet hom hê. SMS Blits en jou naam na 42936. Dis Blits en jou naam, SMS jy na 42936. Sit terug, lekker, pragtige, rustige wegkom kans van Nadine Blom, waarmee ons hierdie program dan eindig vandag.